Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 2. Die hoofkwessie: liefde of selfsug. Ons geheteks is in Jesaja 41:10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek verstärk jou ook help ek jou. Ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorsag om 'n nuwe dag te hê saam met U. Dankie dat ons 'n les kan doen en dankie dat U ons kennis en wysheid gee. Ek vra dat U hierdie les op ons harte sal skryf, dat ons dit nie sal vergeet nie. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Woensdag die 10de April om uit te reik na die gemeenskap. Die vroeg-Christelike kerk het gegroei nie net omdat sy lede die evangelie verkondig het nie, maar ook omdat hulle die evangelie geleef het. Gelowiges het die bediening van Christus gemodelleer, soos ons lees in Matteus 4:23. En Jesus het deur die hele Galilea rondgegaan en in hulle sinagoge's geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig en elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. Jesus het diep omgegee vir mense en so het die Nuwe Testament Kerk ook. Dit was hierdie onselfsugtige liefde en toewyding om aan menslike behoeftes te voldoen, gekombineer met die deel van die goeie nuus van die evangelie in die krag van die Heilige Gees, wat so 'n impak op die wêreld gehad het in die vroeë eeue van die Christelike Kerk. Handelinge 2 vers 44 tot 47 lees. En almal wat gelowe geword het, was bymekaar en het alles gemeenskaplik besit. En hul eiendomme en besittings het hulle verkoop en die opbrengs onder almal verdeel, volgens wat elkeen nodig gehad het. In dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel en van huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met blydskap en eenvoudigheid van hart geniet terwyl hulle God geprys het en in guns was by die hele volk en die Here het daagliks by die gemeenskap gevoeg die wat gered is. Hierdie Nuwe Testament gelowiges het die model van Christus gevolg wat so Petrus dit uitdruk Met betrekking tot Jesus van Nasaret, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. Hy het die land deurgegaan, goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duiwel was, omdat God met hom was, soos in Handelinge 10:38. Christus se kerk was sy liggaam op aarde, en dit het ook in hierdie vroeë eeue Christus se selfopofferende liefde in bekommernis vir 'n seer gebroke mensdom uitgedruk. Hierdie gelowiges was lewende voorbeelde van Christus se medelye. In die groot stryd wat in die heelal voed, wil die duiwel die beeld van God in die mensheid vernietig. Die doel van die evangelie is om die beeld van God in die mensheid te herstel. Hierdie herstel sluit fisiese, mentale, emosionele en geestelike genesing in. In Johannes 10:10 10 openbaar Jesus sy plan vir elkeen van ons. Die dief kom net om te steel en te slag en te vernietig. Ek het gekom sodat hulle lewe kan hê en dit in oorvloed. Hy verlang daarna dat ons fisies gesond, geestelik waaksaam, emosioneel stabiel en geestelik heel moet wees. Dit is veral waar in die lig van sy beloofde wederkoms. Indie wêreld staar 'n geweldige krisis in die gesig. Jesus se eie voorspellings in Matteus 24 en Lukas 21 voorspel katastrofiese toestande op die aarde voor sy wederkoms. Wanneer Christus ons aanraak met sy genesende genade, verlang ons om ander te raak met die aanraking van Christus sodat hulle heelgemaak kan word. Jesus stuur ons uit na 'n gebroke wêreld as ambassadeurs vir Christus om ander met sy liefde aan te raak. Nuwe Testament Christenskap is gekenmerk deur die liefde van Christene vir mekaar en hul gemeenskappe. Watter rol speel die kerk om in samewerking met Christus Satan se beskuldigtende aanklagte verkeerd te bewys? Kom ons bid saam. So. Ons is moes so verder. Dankie vir die voorgesig om in 'n kerk te wees wat waarheid leer. Dankie Here dat ons kan leer uit u woordheid en kan vertrou op u. Dankie vir elke behoefte wat u invoorsien. Dankie Here dat u ons red met u genade. Gaan met ons vandag om hierdie dag te spandeer en u evangelie te verkondig en te dink aan hoe u kerk moet wees. Akberrit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.